begin het God die ganse geksteer, maar die aarde was wormloos. Ek stik 'n bietjie, maar okay. Ek dink ek weet dat God het nou die ganse eerste gemaak en ek het ook nie geweet dat God kan geksteer nie. En wat op aarde is hierdie wormloosste? Ek stik al. Hallo Sappie, jy lyk baie doener. Wat maak jy seer? Hallo ouma, ouma, ek probeer lees. En ek probeer die woorde so mooi uitspel soos juffrou by die skool vir ons geleer het. Nou ja toe, laat ouma bietjie hoor. Okay ouma, ek het so ver gelees dat in die begin het God die ganse eerste gemaak. En toe het hulle gek geskeer. Maar nou staan hierdie wormlosse wat ek nie mooi weet wat dit is nie ouma. Maar dit maak mos nou nie sin nie, Sampie. Ek weet ouma, wie ook al hierdie geskryf het, was seker nie daardie dag lekker by gewees nie, ouma. Ek weet ganse is baie kwaai en hulle kluit vreeslik seer. En dis net omdat hulle dink hulle is baas want hulle is eerste gemaak, lyk dit vir my. Maar ek like dit ook dat God 'n bietjie gek steur met hulle ouma. Nee, wag 'n bietjie, Sampie. Wat op aarde lees jy daar? Die Bybel, ouma. Hoofstuk 1 vers 1 van Genesis, ouma. Dis net ek het nooit gedink die ganse is in die begin geskape nie, tog is eers later saam al die ander diere, ouma. Wag, laat ek kyk, Sampie. Want iets klink nie vir my reg nie. O, nou sien ek. Hier staan, in die begin het God die ganse heelal geskep, Sampie. Wow, wat ouma? Mama, ek het dan so mooi die woordjies uitgespel, soos juffrou my geleer het. Dis okay, Sampie. Dit vat soms baie oefening om goed te kan lees, Sampie. Partykeer klink iets anders in Afrikaans as in Engels. Jy was te lank daar in Engeland gewees, lyk dit vir my. Jy het mos nie Afrikaans geleer lees nie, né? Nee, ouma, nee, ouma, ons het net Engels heeltyd gelees. Oh, ek voel of ek nooit Afrikaans gaan weer lees nie. Nee, Sampie, luister mooi vir ouma. Met 'n bietjie harde werk en gereelde oefening sal jy dit ook kan baas raak, Sampie. Maar ouma, my sussie hoef nooit so hard te geleer het nie. Sy het sommer baie vinnig leer Afrikaans lees. Miskien as ek harder kyk na die woorde, sal ek dit op my eie kan regkry. Dis goed ek jouself wil probeer, Sampie. Maar soms het 'n mens ander mense se hulp werklik nodig. Die Bybel sê in Spreuke 3 vers 5 en 6: "Vertrou op die Here met alles wat jy het. Moenie staat maak op jou eie insigte nie. Vra na die wil van God in alles wat jy doen. Hy sal die regte pad vir jou wys." Maar ouma, wat beteken daai deel wat sê staat maak op jou eie insigte? Is dit dan nou Gogas wat hulle daarvan praat? Nee, Sampie, insigte. Dit beteken dat jy nie so op jou eie kennis moet steun nie, maar ook met ander kan praat of vir ander mense kan vra om jou te help. So ouma bedoel soos wanneer ek alleen probeer lees, dan lees ek van ganse en geksteer en nie van 'n ganse heelal wat geskep is nie, ouma. Dis reg, Sampie. En ouma, wat bedoel daai deel wat hulle verder sê van vra na God se wil in alles? As ons na God se wil vra, beteken dit ons wil eerder op sy eie manier dit doen. Eerder as op ons eie manier. En wanneer God aan die beheer is, sal hy vir ons wys wat om te doen. Haai, regtig ouma? Ja, dit herinner my aan 'n ander storie in die Bybel. Oh, vertel asseblief ouma, vertel. In Handelinge 8 is daar 'n Ethiopiese man, 'n belangrike man wat in beheer was van sy land se geld, wat in 'n koets gery het. En hy was besig om uit die boek Jesaja uit te lees. 'n Koets is soos 'n perdekar wat agter perde vasgemaak is. God stuur toe een van sy disippels, Filippus, na hierdie man om vir hom te vra of hy verstaan wat hy besig is om te lees. Die man sê toe: "Nee," en vra of Filippus dit vir hom kan verduidelik. Filippus verduidelik toe vir hom alles. En as gevolg daarvan het hierdie man tot bekering gekom en is ook gedoop. Wow, ouma! So, as hierdie man nooit vir Filippus ontmoet het
en gevra het vir hulp nie, dan sou hierdie man nooit vir Jesus as redder ontvang het nie. Ja, Sampie, so ons sien hier dat ons moet nie bang wees om ander mense te vra vir hulp nie. Jesusie, ouma, ouma weet toch so baie. Baie dankie vir die mooi lesie, ouma. Ek is bly as jy ietsie kon leer daaruit, Sampie. Wat gaan jy dan nou doen omtrent die lees? Ouma, ek dink ek gaan vir Sissie vra om my te help. Sy het so vinnig geleer en nou lees sy sommer 3 boeke in 1 week klaar. Ek is seker sy sal my mooi kan help. Dis mooi, Sampie. Ek dink dis 'n briljante plan. Gaan saam, sal jy sommer vinnig 'n biblioteek leeg kan lees. Ouma, wat is 'n biblioteek? Dis 'n verduideliking vir 'n ander dag, Sampie. Gaan vra jy so lank jou sussie om jou te help. Ah, dankie ouma, ek is al reeds op pad, so vinnig soos my popvoete dit kan toelaat. Sien nou maar later. Tot later, Sampie. Lekker lees. Tada, ouma. Bye, Sampie.